Geliefdes, is een voorreg my om vandag met julle te praat oor ons pompoenstorie. Ons het so 'n paar weke gelede 'n klomp groente gekry van 'n donateur en ons het daarmee sop gemaak en 'n klomp mense in die gemeenskap het gehelp en ons het meer as 1000 liter sop gemaak wat ons gegee het aan mense wat behoeftig is, wat nie kos gehad het nie, maar ook vooral vir mense wat nie kon kos maak nie, wat ook dalk te swak, te siek was of wat nie die vermoë gehad het om kos te maak, wat nie krag gehad het of iets anders te doen. En daarom het ons hierdie sop gemaak, ons meer as 1000 liter gemaak en het was so voorreg om deel te wees van daardie projek. Maar soos julle weet, het die staat ons bietjie ingeperk en ons kon nie meer voorbereide etes maak nie. En daarom kon ons ook nie ophou nie. Ons het weer 'n donateur gehad wat vir ons ongeveer so 6 ton pampoene gegee het. Boerpampoene soos julle sien in butternuts. Hierdie is die laaste paar pampoene wat vandag uitgaan van hierdie 6 ton. Ons het op werkersdag op die Vrydag het ons hierdie pampoene gekry. En toe dit hier aangekom het by die kerk was daar 'n klomp mense wat gehelp het om dit af te laai. Ja, met reg gesê ook met sosiale distansie. Ons het ons maskers opgehaal en ons het al die gesondheidsreëls nagekom. En hier het ons hier pampoene in die jeugsaal kom pak. Maandag het ons dit uitgesit in groepies. Ons het na meer as 20 organisasies hierdie pampoene uitgegaan. Dit was organisasies soos die skole in ons omgewing. Ons het vir elkeen van hulle voedingsskemas het ons van hierdie pampoene gegee. Ons het ook gegee vir die CMR na 4 van ons safe houses toe, ook die Sinnewil krisissentrum. Ons het ook mense en organisaties gehad wat vir ons na gesinne geneem het in ons naburige gemeenskappe na Eastland, Rooibal, Kameeldrif en die Poort. Ons het ook pampoene geskenk aan ons gemeentebedieninge in Danville en ook by die Woord en Brood aksie. En is 'n voorreg om vandag te kan sê met die uitgang van hierdie laaste paar pampoene dat ons ongeveer 649 gesinne met hierdie pampoene kon raak. Dit is so groot seëning om te sê dat in Magalieskruin gemeente bedien ons. Is daar soveel mense wat gee, maar ook soveel mense wat neem en dit uitneem na die wat honger is, wat nood het. Ek het 'n paar dinge die afgelope paar dae geleer in die uitgee van hierdie pampoene. Heel eerstens het ek besef dat daar groot nood in ons omgewing is. My hart is nogal seer gisteraan toe ek ook self 'n paar van hierdie pampoene gaan aflewer het. En dat ek by huis gekom het en haar kinders hande geklap het, toe hulle sien daar kom kos aan. Daar was tye wat mense vir my gesê het hoe hulle gebid het vir kos en hoe dit 'n antwoord was op hulle gebede. Een van die lesse wat ek geleer het is dat die nood hier by ons in ons omgewing is. En ek wil vandag vra dat as jy nood het in jou huis, by jou mense, kontak ons. Ons wil graag julle elkeen help. Maar kyk ook vir my asseblief na jou bure, na die mense om jou, jou familie, jou vriende en kyk of hulle genoeg het. Laat weet ons waar ons kan bedien in ons gemeente waar daar nie genoeg is nie. Die volgende les wat ek geleer het gister en hierdie afgelope paar dae met die uitgee van die pampoene is dat ons baie keer onderskat wat ons het. Baie keer dink ons maar dit wat ek wil uitgee is nie genoeg nie. En ek het net weer eens besef, as ons begin in dit wie ons is en wat ons het, om ander daarmee begin het groter en groter raak. En begin ons 'n wêreldse verskil vir iemand anders te maak. Ons het 6 ton pampoene uitgegee. Minder as 'n week gevat. Soveel organisasies, soveel gesinne wat honger is. Fisies honger is. Maar ook soveel gesinne wat ons kon verseker dat die Here by hulle is. In die volgende paar weke gaan elkeen van ons nodig wees om hierdie nood te verlig. 'n Goeie vriend van my het gesê dat dalk is dit juist nou dat die groot nood nie is om te kyk waar kan ons net kos gee nie, want die honger is daar. Dalk is die groot nood om nou te vra, hoe kan elkeen van ons bedien? Waar is dit wat die Here wil hê elkeen van ons moet uithelp? Iemand anders te help. Dalk is dit die grootste nood nou. Want as elkeen van ons waar ons is met die mense wat ons ken, uitkyk vir mekaar, daar is vir mekaar, kan ons 'n enorme verskil in ons gemeenskap maak. 'n Laaste les wat ek wil deel, wat ek net besef het in hierdie afgelope tyd is,
is dat ons nou een gulde geleentheid het om een verskil te maken, een blijvende verskil te maken, ook in ons eie gesinne se lewens. My kinders moes nooit gedwonge op werkersdag en die ander dag ook maar help om vir ma pampoene te skuif, rond te dra, uit te gee, ook met die nodige gezondheidsmaatreels en die maskers aan. Hulle moes help ronddra, uitgee. En in hulle self het hulle maniere begin dink en begin my vertel van hoe hulle ook wil uitreik en ook een verskil wil maak. En ek wil vir jou vra, dat jy ook in jou huis na jou kinders sal kyk, na dit wat die Here ook wil hê jy moet in hierdie stadium vir hulle leer. Ja, ons almal probeer die skoolwerk by mekaar hou en al die skoolwerk gedoen kry, maar sorg dat jy ook tyd maak om in jou gezin, met jou kinders, met jou geliefdes, jou eggenoot ook op pad saam met die Here te stap, zodat in hierdie tyd dit een tyd is waar ons een verskil in mekaar se lewens kan maak, maar vooral ook ons kinders en die mense naast aan ons, ook vir hulle die Here se liefde kan wys. Ons hulle kan motiveer en inspireer om die Here voluit te dien. Hierdie is een geleentheid wat ons nie weer gou gaan hê nie. Dit gaan ook lang vat en ons gaan ook lang in lockdown wees, maar dit is iets wat elke dag gebeur het. En daarom wil ek vir jou uitdaag, maak die meeste daarvan. Vra vir Here waar jy een verskil kan maak, hoe jy in dit wat jy gee, in dit wat jy doen, in dit wat jy sê, een verskil kan maak. Maar vra vir Here, hoe kan jy jou kinders lei en begelei om vir hulle ook een stukkie van die Here se hart te gee? Een stukkie van die Here se hart wat hulle ook kan uitdra in ons gemeenskap toe. Ons Magalieskruin gemeente moet saam staan in ons gemeenskap. Die Here wil deur ons sy hoop bring. In 'n tye soos hierdie waar ons so volle pampoene het, wat so vinnig uitgaan, na soveel honger maal, dat ons besef, die Here wil ons elkeen gebruik, waar ons is met wat ons het. Vertrou die Here in hierdie tyd, dat hy jou oom krachtig in sy naam sal gebruik. Ek wil afsluit met die selfe seën wat ek Sondag vir jy gegee het, 'n seën uit 2 Tessalonisense 3, vers 16. Mag die Here wat vrede gee, julle altyd in alle opsigte vrede gee. Die Here sal naby julle almal wees.